Goeiedag, lieve vriende. Welkom bij Gredien Gemeente se aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens 'n ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Goeienaand, geliefdes, en baie welkom by hierdie jaar 2021 se Hemelvaartdienst. Dis waarskynlik miskien een van die feeste in die kerklike jaar wat die minste verstaan word en die swakste bygewoon word. Ek sou graag wou sien dit moet anders wees, liewe vriende, want sien, Hemelvaart het 'n baie besonderse betekenis en sonder Hemelvaart dink ek sou ons ook in 'n sekere sin aan ons eie lot oorgelaat word, want Jesus is koning. Hy is koning op grond van die dood aan die kruis, gehoorsaamheid aan die Vader, die opstanding en die feit dat hy nou in die ereposisie sit, aan die regterhand van die Vader, waar hy dan heers oor God se koninkryk. As hy nie daar was om te heers nie, sy koninkryk by mekaar te kry nie. Wonder ek nogal waar ons vandag as gelowiges sou wees. Geliefdes, ek groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ons teksgedeelte kom uit Handelinge hoofstuk 1. En daar lees ons net 3 versies saam, wat handel dan oor die hemelvaart van Jesus. Vers 9. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien. Terwyl hy weggaan, en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus, wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos hy hom na die hemel toe, soos julle hom na die hemel toe sien, opgaan het. Net daardie 3 verse. Nou, geliefdes, ek en jy leef vandag in wat ek graag sou wil beskryf as 'n tussenin tyd. Vir baie is hierdie tussenin tyd eintlik 'n manier om terug te kyk op hulle lewe, terug te kyk op wat Christus van die begin af gedoen het. Sy aarde toe kom, sy menswording, sy sterwe aan die kruis, sy opstanding uit die dood. Daarna kyk ons terug in 'n breë sin verstaan. Maar so tussen in tyd kan ook 'n tyd wees waar ek na my eie lewe terugkyk. Ek dink nogal Hemelvaart kan ons daarmee baie help, dat ons hierdie tussenin tyd het om terug te kyk. Hemelvaart word gewoonlik ook op 'n donderdag gevier, so iewers tussen Sondag, tussenin. Maar dis ook 'n tyd om vorentoe te kyk. Te kyk na waarheen ons op pad is. Te kyk na wat die hemelvaart vir ons inhou in terme van ons toekoms. Vir baie egter is hierdie manier van dink oor die tyd tussenin, tussen Jesus se hemelvaart, tussen sy terugkom, eintlik niks meer as komkommertyd nie.
Nou kan julle vra, waar op aarde kom ek aan hierdie uitdrukking? Ek het dit gehoor hoe journaliste oor daardie kerstydperk gesels, waar daar gewoonlik eintlik in die nuus baie min nuuswaardige gebeure dikwels is. Hulle noem dit komkommertyd. Waar kom hulle daarin? Hulle het daardie komkommertyd beeld, metafoor gaan leen daarby Jona en sy verhaal. Julle sou onthou, Jona het opdrag gehad om na Ninive toe te gaan en die dorp, die inwoners te waarsku dat die Here hulle gaan straf vir al die verkeerde dinge wat hulle doen. En Jona was baie teesinnig, maar uiteindelik doen hy dit in sommer die eerste dag op die eerste gerieflikste straathoek gaan staan hy en hy basaai uit Israel, se God gaan julle die Ninivite van die aarde afvee. En hy loop. En hy gaan sit buite die stad, boop een koppie. En dan werk die Here met hom daar so, dan groei een komkommerplant. En die komkommerplant word deur wurms opgeëet. Maar nou hoor julle waar het vandaan kom, komkommerplant. Komkommertyd. Hy daar gesit en wag onder die komkommerpreel. Gewag dat God uiteindelik hierdie dorp, hierdie slegte mense, die vijande van Israel, van die aardbol sou afvee. Ek dink, ons leef ook in so'n komkommertyd. Nie so seer in die sin van wat in Ninive gebeur het en so aan. Maar in 'n komkommertyd bedoelende tyd waar ons eintlik nie weet wat ons moet doen nie, waarheen ons op pad is, hoe dinge moet uitwerk nie. Terwyl Hemelvaart juis wil hê, liewe vriende, dat ons vorentoe kyk met hoop, met verwagting, met versigtiging. Maar tussenin tyd is ook geloofstyd. Neem nou maar Jesus as 'n voorbeeld. Eintlik moet ek sê, neem hom eerder op sy woord. Hy sê dat sy kinders nooit alleen op aarde sal wees nie. Dat hulle nie wees agtergelaat sal word nie, dat hy weer kom, sy belofte, dat hy ons beste belange op die hart het, dat hy vir ons plek gaan voorberei. Daar is ook baie keer 'n tyd, liewe vriende, wanneer 'n mens nie op hierdie beloftes van God staan nie, en nie hierdie beloftes ernstig opneem in jou lewe nie, dat geloof maklik platval. Hierdie tussenin tyd kan geloof 'n ernstige knak ook soms gee. Kyk maar net wat om ons aangaan. Skielik is daar weer na jare se vrede, 'n helse oorlog aan die gang in Israel, tussen hulle en die Palestynë. Die pandemie wat al vir 18 maande ons hele lewe in alle vorme ontwrig het. Op 'n persoonlike vlak, finansies, huwelik, gemeentelewe, gesinslewe, werksituasie, interaksie met familie en vriende. Alles sal sommige ouens vir jou sê is 'n bewys dat Jesus se hemelvaart 'n wegvaart was. En dat ons nou in 2021
saam met die klomp ouens wat voor ons gekom het, in 'n doodloopstraat onsself bevind. Jesus is weg, en ons is alleen agtergelaat. Johannes' beskrywing van die hemelvaart is echter vir my ongelooflik, ek bedoel Lukas, sy vertelling van die hemelvaart is my ongelooflik treffend. Twee goed staan vir my duidelik uit. Nommer 1, word die disippels verseker dat soos hulle hom sien opvaar het, so sal hy eendag weer terugkom. Maar die ander ding is dat Jesus in 'n wolk weg in die hemel is. Nou, ek het nou al geleer, 26 jaar dat ek 'n dominee is, dat die Bybel baie keer, die Bybelskrywers baie keer, detail in hulle skrif sit, wat op die oog af partykeer vir ons, na niks lyk nie. Maar wat destyds waarskynlik vir die eerste lesers, eerste hoorders, 'n magdom betekenis gehad het, dat het 'n hele groot saak oopmaak. Hulle het verstaan. Die volk is nie maar bloot 'n verskynsel. Daar die lig is wat uiteindelik vir ons reën bring. Wel, nie vir Lukas nie. En ook nie vir die Jode nie. Want sien, die wolk was 'n herinnering. 'N herinnering in Israël se tussenin tyd van hulle lewe, hulle bestaan as 'n volk. En die wolk het verkondig dat God teenwoordig is. Denk maar net terug aan die woestyntyd. Dit was mos hulle tussenin tyd. Hulle tussen Egipte en die beloofde land. Hulle leef in die woestyny en moet op allerhande maniere sin probeer maak van alles. En dan is daar hierdie wolk, wat in die dag hulle lei, en in die aand 'n vuurkolom wat hulle verder lei. Die wolk is 'n simbool van Israël se woestyntyd. 'N woestyntyd waarin God in beheer van was, waar deur God hierdie Israeliete na die beloofde land toe gelei het. Volke is vir woestyntye, liewe vriende. Dink maar net aan die tyd waarin ons onsself bevind, behalwe dat ons tussen die weggaan en die wederkoms van Jesus is, is ons ook self in baie opsigte in 'n woestyn. 'N tyd waaroor ons nie beheer het nie. 'N tyd waarin gebeure ons lewe totaal en al in 'n oogwink kan verander en ons op 'n nuwe pad bring wat ons nie ken nie, nie weet hoe om dit te hanteer nie. Daarom, liewe vriende, is hemelvaart vooral vanuit die wolk se perspektief daardag gekyk teen die verwagting in, nie 'n handdoek ingooi lewe uiteindelik nie. Is die hemelvaart se tussenin tyd nie 'n tyd van opgee en jou eie potjie probeer krap nie. Hemelvaart is Jesus wat skoon die Engels wat besig is om kontrol terug te neem oor sy koninkryk. Dis die troonbestuiging van die een wat waardig genoeg is deur sy bloed, sy kruis en sy bloed en sy liggaam prys te gee, wat waardig genoeg is as die geslagte lam van Juda om aan die regterhand van die Vader te kan gaan sit.
Hij doet dit niet met vertoon nie. Hy doen dit niet met mag en kracht en manipulatie nie. Nee, hij doet dit. Amper, dat is een Latijnse incognita. Amper so, sonder om het te kan raak sien, doen hy dit. Met liefde en met lijden en met versekerings en met beloftes. Ons lees in Johannes hoofstuk 10 en ook in Psalm 23 dat Jesus in een sekere sin vergelijk wordt met een goeie herder. Johannes 10, dat hij ons goede herder is en ons uitlei en dat hij ons verzorgt en ons omsien. Psalm 23 is het, hij, Jezus, wat die goede herder is, wat ons dier die woestenijen van ons leven, die dood, die daal van doodskade weer lei. Het is die goede herder wat bereid is om al die andere schapen te los om één enkele schaap te gaan zoeken en te red. Hemelvaart, mijn lieve vrienden, verkondigt dat Jezus ons hemelkoning, herderkoning is. Hij kent zijn schapen. Hij leidt hulle naar groen weivelden. Hij verzorgt hulle. Hij ziet om na hulle. Sy skape ken hom ook, ken sy stem, en wanneer hulle sy stem hoor, volg hulle om, waar een hy ook al lei. Maar lieve vrienden, hierdie weg waarop hy ons lei, is een weg wat Golgotha langs loop. Het is een weg waar Jezus gekruisig wordt en sterf. Het is op daar diezelfde weg wat hij voor mij en jou ook leidt als die herderkoning. Een weg wat ook door die kruis van Golgotha gaan. Ons kan dit niet voor mij niet. Ons kan dit niet soos een goede center sidestep nie. Ons kan net eenvoudig onszelf oorgee aan die leiding van ons herderkoning, wat ons roep om aan onszelf te sterven, aan onze liefdeloosheid om dit af te leen, om ons ego's in file 13 te gaan liaseer, om ons eie belang in te ruil vir die belang van ander. Het is ook een pad wat door een leeg graf heen, door die opstanding heen, tot nieuwe moontlikhede en lewe lei. Reeds nou, in hierdie tussentijd, het Jesus' opstanding mij en jou een wereld van nieuwe moontlikhede oopgemaak en deel ons reeds in hierdie nieuwe leven, in die opstandingslewe van die herderkoning. As Jesus ons herderkoning is en ons is sy skape, my lieve vrienden, dan word ek en jy ook geroep om nie net as sy skape sy stem te volg nie, maar word ons ook sy herder disippels. Die wereld, lieve vrienden, kan die stem van die herder koning, wat ek en jy so goed ken, net hoor door die stem, door die lewe, door die voorbeeld, door die oorgawe
van herder disciples. In een wereld wat uitgeleverd is aan een ongenadige machtspel en verontrechting van mensense menswaardigheid, is dit die herders disciples wat hulle opsoek, zodat hulle ook bekend gestel kan worden aan Christus' liefde. En ons doen dit door die wijze waarop ons leef, hoe ons vijanden zelfs hanteer, hoe ons met mekaar als mede herder disciples omgaan. Is alles maniere hoe ons die herder koning vereer en aan een wereld bekend stel wat hom nie ken. Hemelvaart, lieve vrienden, is ook die troonbestuiging van die liefde. Liefde wat radicaal anders is als wat ek en jij nog ooit in ons hele leven beleef het. Dit is een duurzame liefde. Dit is een liefde wat glad niet opgebruikt kan worden, wat geen einde of perk het. Dit is een liefde wat onvoorwaardelijk lief het, wat onbegrensd is, wat alle grenzen van taal en cultuur en oriëntatie en geslacht en noem dit wat jij wil heen, mensen zijn levens verander. Mensen connect met die herder. Maar wees gewaarskie, daar is talle namaaksels wat hemel en aarde beloof. Daar is talle ander namaaksels wat voor ons wil wijs maak dat hulle alleen die ware antwoord op levensgeluk en vreugde het. Hulle beloof ons die maan en die sterre en die wolken, maar uiteindelijk loop dit uit op seer en pijn en verwoesting in mensense levens. Leid dit tot mense wat dalk eens voorheen ook herder disciples was, om uiteindelijk ontnuchte al rug op die herder koning te draai. Jesus het gesê, daar is baie wolf in skaapsgewaad, wat met hul sogenaamde liefde die prooi van die eensames en die weerloses. Van die eensames en die weerloses. Net soos die herder koning, lê die herder disciples ook hulle lewe af aan die kruis van Godse liefde. Die opstanding is ook hulle opstanding. Die opstanding is een opstanding in die liefde van Christus. En hemelvaart is die triomf van die liefde oor die haat en die sleg van hierdie wereld. Hemelvaart is een voortsetting van die liefde van Christus, soos hy dit ook aan ons kom demonstreer het hier op aarde. Dit kom uitleef het in sy menswees. Hemelvaart verkondig dat liefde die dood oorwin, dat liefde die heel ergste en slegste wat die mens kan uitdink en doen, kom oorwin het. Die mees gruisame van oorloë, pandemies,
hartseer te boven kom. Hemelvaart is Christus wat Here is en heers deur die liefde. Wat deur die liefde die Vaderse wil, soos het in die hemel geskied, op die aarde. Ook laat geskied. Herder disciples is in een sekere sin die agente van hierdie liefde. Die agente van hierdie liefde daar waar die moedeloosheid is. Waar die hooploos is hulle bevind. Waar die wat glo dat God sy rug op hulle gedraai het, bevind. Die agente van liefde vind jy daar waar die twyfelendes hulle self bevind. Waar die doellose swerwers thuis gebring kan word. Hemelvaart wil vir ons sê, Jesus is nie weg nie. Jesus sit op die troon en hy regeer oor sy skepping. En hy sluit vir my en jou op 'n ongelooflike manier daarby in. As herder disciples van die herder koning van die heelal in liefde en deur liefde en met liefde volg. Amen. Here, dank U dat ons weet dat U die herder koning is wat ons lei en ons die moed en die krag gee deur die Gees se werk in ons lewe om herder disippels te wees wat ons lewe oorgegee het en nou die herder koning volg. Mag ons lewens as herder disippels Here 'n impak hê op die kleine kringetjies waarin ons as individue baie keer beweeg, sodat U wil, soos het daar in die hemel is, ook hier op aarde kan geskied. Amen. Baie dankie geliefdes vir julle saamwees op hierdie hemelvaart diens. Mag julle die Here se liefde, trou en genade, waar jy jou ook al bevind in hierdie tussenin tyd. Of dit nou die woestynie is, en of dit die weg van die kruis is, en of dit is daar waar mense hunker en sug na liefde, mag jy daar geseën wees. Die genade en die liefde van God sal altyd by julle wees. Amen. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. 'N Mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Totsiens.